En wat nog oorbly op die maandag is om by die rykes van Beverly Hills te gaan inloer tot om 10 uur, wanneer die nuus weer 'n beurt sal kry. Na die nuus is Klein Kasper weer hier om die snaakste van die snaakse materiaal wat ons kan oplewer met 'n kinkel op te dis. Na De Vries gaan vind ons meer uit oor die arme mense wat die arbeiders van die see genoem word. Pas op vir daardie huis. Daar woon bose geeste. Die mense sê dat al die duiwel daar binne sien dans. Juliet. Jy bly nou alleen agter. Maar jy was nog altyd alleen. Ek sal tot by die eindes van die wêreld gaan as dit nodig word. Ek sal selfs by die duiwel leen as dit moet, maar hierdie boot sal ek kry. Jy moet nie daarmee raak. Maar hoekom nie? Hy wil u net help, eerwaarde. Want hy is met die duiwel, Mats. Ons is nog altyd deur almal vermy. Sal jy onmiddellik van daardie boot afkom en laat dit onmiddellik terugvaar? Ek van my boot afklim, of van watter rede sou ek? Want daardie boot is die duiwel se boot. Arbeiders van die See is ons splinternuwe minireeks wat om 10:45 uitgesaai word. Die gedagte vir die dag kry om 11:40 'n beurt en daarna skakel ons oor na CNN vir die deurnagsessie. Nou ja, daar het jy dit in 'n neutedop en soos ons gesien het, is die maandag net vir jou.